Jy is te wit en sal tweede kom. Dis beter om maar net daarmee saam te leef, jy het jou werk nodig. Jy is wit, wacht jou beurt af. Ons eet nou. Daar is nie plek vir jou kind nie, want hy is wit. Daar is te veel bruin mense wat hier werk. Jy moet op 'n ander plek gaan werk. Hierdie woorde tref hard in 'n samelewing waar die meerderheid mense werk aan 'n beter en veiliger en vriendeliker Suid-Afrika. Nou Solidariteit se rasverslag skep egter 'n voortsleepende en skrikwekkende tendens van alle meer rassediskriminasie in Suid-Afrika. Volgens Connie Mulder, hoof van die Solidariteit Navorsingsinstituut, toon die meningspeiling waarop 4856 respondente gereageer het, dat ras feitelik alles oorheersend in Suid-Afrika is. Die gevolgtrekking waarna ons dan kom in die verslag is die gedachte dat rasseklassifikasie in Suid-Afrika nie is en dat ons op pad is in die rassegryp toe, is eintlik lagwekkend. Ons grondwet waarborg dit in artikel 1, maar die werklikheid is so ver weg, want dit is net absoluut theoreties vir meeste mense. Daar is, as ons niks naby aan dit nie, in die ANC wat aanvoer hulle is in die rassigheid, terwyl hulle aanhou om rasklassifikasies as die enigste lomp maatstaf te gebruik, is basies soos iemand wat 'n vuur probeer blus met petrol. Dit werk net glad nie. Dit is eintlik die gevolge is erger rasverdeling en dan ongelooflike abnormaliteit. Ek dink ons sukkel soms om te besef hoe abnormaal die situasie is. Ons het 'n netbalspan wat letterlik uit 'n finaal uitgegooi is omdat hulle te veel spelers van een kleur op die veld gehad het. Nou om dit vir mense internasionaal probeer verduidelik dat daar is 'n situasie by ons waar as jou spanfoto nie reg lyk nie, dan maak hulle die telbord 0. Dit maak nie saak hoe goed jy speel nie. Is net so ver buite die denkraamwerk van die res van die wêreld rondom ras en rasse-insidente hoe dit moet werk. Hierdie verslag vorm deel van 'n groter klagte wat Solidariteit later vanjaar by die Verenigde Nasies se komitee vir die uitwissing van alle forme van rasdiskriminasie of CERD gaan lê. Solidariteit voer aan dat die situasie in Suid-Afrika totaal abnormaal is en dat die regering se aandrang op apartheid tipe rasseklassifikasie en die gevolglike afdwinging van rasregulering wat mense se werk, dienslewering en kinders direk affekteer, enorme skade aan rasseverhoudinge veroorsaak. Om die waarheid te sê, hulle sê dat hierdie raskassies en rasdiskriminasie is eintlik maar gelykheid. Hulle sê dis nie rassigheid en hulle sê dit is insluiting. Sulke mooi liberale woorde om hierdie stuk rasisme mee te beskryf. Maar dit is nie aanvaarbaar. Dit is nie okay nie. Die werklikheid is, dis ongelykheid. Dis rassigheid en dis uitsluiting, ons moet dit sê. Hierdie mense beleef die ergste vorm van vervreemding. Amper 7 uit 10 mense het aangedui dat hulle onlangs volgens hul ras geklassifiseer is, wat wys dat ras die norm eerder as die uitsondering geword het. Amper 80% van die respondente het aangedui dat ras die ding is wat die meeste saak maak in hulle interaksies met die regering of regeringsinstansies. Hulle voel die regering sien hulle eerder as bloot 'n ras teenoor 'n landsburger. Die volledige verslag kan op Solidariteit se webblad gesien word. Ek is Mia Slabbert vir Op Reis saam met Mia. Dit is mos nie politiek korrek nie.